Welkom vanaf die groot kombuis. Ons gaan een groot twist vandaag op een kaaskoek doen, saam met chef Annelien. En dit is, in Engels noem ze het een deconstructed kaaskoek of cheesecake. Ons kan zeker verwijzen dan na een kaaskoek met een twist of een ontwortelde kaaskoek. En ons gaan hem in laagjes pak. Hy gaan ontzettend mooi lyk en sy gaan ook vir jou wys hoe om op die einde met glucose water een heerlijke versiering te maken wat boop die ding kom. So, waar begin ons? Goed, net voor die kijkers verduidelik. Ek het reeds die koekie deeg vir julle aangemaak. Dus basis, al die bestanddele kom in één bak en jy meng letterlijk voor 5 minuten en dan krijg jy hierdie wonderlijke deeg. En dan so aangaan vir ons die koekie deeg dan uitrol. Die resep is beskikbaar op Kijknet se webtuiste by die groot ontbyt. So al wat jy gaan doen is, nou ek het 'n wenk vir die kykers om ewe hoog die koekie deeg uit te rol, gaan ons die sousati stokkies net langs aan sit en ons gaan 'n bietjie meel sprinkel. En ons draai ons deeg om en weer 'n bietjie meel sprinkel en dan so aan. Jy gaan vir ons dan uitrol hierdie stukkie deeg sodat dit dan ewe hoog is. En terwyl jy uitrol en koekies druk, sien, dan kan jy nie te dun of te dik gaan en daar het ons presies die regte hoogte vir ons koekie deeg. Dis baie goed. Dan gaan ons oorbeweeg hierso na die kaaskoek toe. Hierdie is 'n jogurtkaaskoek wat ons gaan maak. So ek het 250 gram maaskaas hierso. Dan het ons 250 gram lekker bessie jogurt wat ons hierso gaan insit. Ons gaan dit alles vinnig met die ballonklitser meng. Asai. En terwyl ek hierso meng, kry ons nou 'n eenvormige massa. En sodra dit een massa is, gaan ons die suurlemoensap bysit. Heerlike vars suurlemoensap uitgedruk met die hand. Dit ruik lekker. Jep. En dan 'n bietjie geur bysit. Ek het vir ons rooswater saamgebring. Ons gaan 'n bietjie met rooswater geur, net so 3 druppels, want hierdie is 'n olie wat ons insit. En dan laaste maar nie die minste nie, wil gaga vir die kykers verduidelik van gelatine werk. Almal is bang om met gelatine te werk. Al wat ons doen, dink gelatine, dink aan jelly. Jy het 'n pakkie jelly wat jy besig is om aan te maak, dieselfde beginsel. Sprinkel jou gelatine in 'n kookwater en bly net roer totdat hy soos 'n stroopie, as jy nou hier kyk, sal jy sien dit is letterlik 'n dik stroop en dan laat ons hom so 'n bietjie afkoel. Kyk daar. 'n Bietjie afkoel en dan gaan ons al daardie gelatine by hierdie bosbessie mengsel en maaskaas mengsel sit. En ons werk om lekker deur en sodra ons hom goed deurgemeng het, gaan ons die styf geklopte room en die styf geklopte eierwit gaan ons byvoeg. En dan vir die kykers 'n wenk te gee oor room. As 'n mens room wil styf klits en jy wil hê hy moet sy vorm behou, gaan hulle so op 250 ml, dis letterlik een koppie room, kan hulle dan so 'n halwe teelepel gelatine by die room spons en so vir 5 minute los en dan klits. Dan het jy 'n eenvormige en 'n stabiele room. So as jy hom spuit op koek en hy moet vervoer word, sal die room ook nie smelt nie. Nou ja, terwyl ons hierdie gaan in die oond bak en daai verder meng, gaan ons eers weer terug ateljee toe. Ons wys vir jou nou-nou om hierdie kaaskoek aan mekaar te sit. Ons koekies het nou net uit die oond uitgekom en dis heerlik. Dit ruik fantasties, dis warm. Ons gaan dit gebruik om vandag 'n kaaskoek met 'n twist te maak, saam met docent en boer en chef Annelien Pienaar. En as jy wil hê sy moet jou leer hoe om 'n kaas of koek of enigiets gebak of boerekos met 'n twist te maak, kan jy haar gerus bietjie besoek en jy kan haar e-pos by boerekostwist@gmail.com of besoek haar uiters gewilde blog boerekostwist.blogspot.com. Nou chef Annelien, kaaskoek met 'n twist. Ons het nou koekies gemaak wat iets anders is en dis 'n yskas kaaskoek. So ons het 'n heerlike mengsel gemaak wat nou gestol het. Sien net gou wat is nou 'n mengsel. Goed, ons het maaskaas, room, ons het styf geklitste eierwit en ons het 'n bietjie gelatine bygesit, suiker bygesit, die massa gemeng. Ons moet nog nie heeltemal laat stol nie want hierdie nageregies gaan terug yskas toe gaan as om klaar in mekaar gesit het sodat hy net spuit konsistensie is. So aanwys gaan vir die kykers, hoe maak ons 'n mooi randpatroontjie? Sy het my nou mooi geleer. Ek het al baie mooi geleer. So sy gaan vir ons klits, ag sif, net 'n mooi randpatroontjie vir die nageregie wat ons dan gaan bou. En kan ek net sê, chef Annelien het hierdie met papier en skêr uitgedruk. Mens kan ander meer fancy goeders ook gebruik, maar jy kan dit ook doen met doodgewone
vaardigheidjes en goedjes wat je bij je huis het. Dit is wat gebeurt als een mens 3 uur in die ochtend jou tas moet pakken om hier naartoe te rijden en dan vergeet jij. So wat we hier zo gaan doen is voordat ons die koekies pakken, want ek gaan vir die kijkers wijs, ek het 50 gram suiker, 50 gram water en 50 gram glucose stroop met mekaar gemeng en ek gaan vir ons een beetje versierings maak wat ons boe op ons nagereg gaan gebruik. Jy smeer letterlijk net die stroopie en dan gaan ons om in die oond bak, letterlijk 5 minuten bij 150 graden Celsius. En als hij klaar is, gaan hij vir ons ietsie gee soos hierdie en het lyk soos glas. Wow. Daar is hy. So dis suikerglas. Dis suikerglas. Hierso het ek 'n bietjie pink ingesit, net om vir ons dit te gee. So kom ons begin gaan ons nagereg hier aan mekaar te sit. Wat ons basis gaan doen is, wanneer ons nagereg gaan bedien, wil jy nie hê dat die nagereg moet rondskuif op jou bordjie nie. So ons gaan die toring van Babel nou hier so bou. So ek gaan letterlik net een paar sirkeltjies, kaaskoek sirkeltjies hier op spuit. En ons gaan die volgende, ons sit dan vir ons bessies, heerlijke frambose. My dochterkie, as ons by ons gunsteling groentewinkel in Harties instap, wat doen sy? Sy vat nie lekkertjies nie. Die eerste ding wat sy voor vra, is, mama, kan ek asseblief frambose kry? Wow, so, jy het een baie soet kind, hoor. Ek het sy gaan baie gesond groot word. Ek het een baie soet kind, en rarig word, dit is die grootste bederf wat een mens vir jouself kan gee. Groei julle frambose op jou plaas? Weet jy, dit groei nogal baie wild daar by ons, so, en hy het ons vreselike dorings. Is so, dit? Mens moet baie versigtig wees vir hom. So. En ek gaan hom nou net letterlik in die middel een kroontjie gee, en dan die glas wat ons hier gemaakt het, kan ons besluit, ons gaan hom so'n bietjie breek, en ons kan vir hom een mooi stukkie glas daarin sit. Kijk, so net so'n piekie, saai, of een stukkie glas in sit. Ons kan hom afrond met nog een besie. Ek sien hy wil omval hier in die achterkant, en ons spuit hom weer een bietjie. En dan kan ons vir hom nog een ou vlerkie hier so in sit, om net die kleur verder op te tel, en dan ons het ons nou heerlijke sierlimoensap bygesit, so dan kan ons besluit, hoorie, ons gaan hom nou net so een tjertsie van die geel indruk. Lieve aarde. En dit is ons... Dit is glas nie, jou normale type kaaskoek nie, dit is boerekos met een twist, saam met chef Annelien Pienaar, so, baie ons het hier soveel wonderlijke nagereg gemaakt, baie van een gewone, doodgewone kaaskoek, yoghurtkaaskoek wat ons gemaakt het, en die koekiedeeg wat ons hier gebruik, is wonderlik vir klein handjies. Ja, so dit is gesinsvriendelik ook. Dit is gesinsvriendelik, so allemaal kan betrokken wees. Resepte? Kom kyk net die webtuiste. Dat is hy. Ja, want daarom dit te gaan kry, ons bring dit nou na atelier toe. Dat is hy.